Ons is tans besig met 'n reeks 10 goue reëls. 10 goue reëls, en as jy nie weet nie, die eerste reël wat ons oor gesels het 'n paar weke gelede toe Jan begin het was wat? Nommer 1 was? Daar is net een God. En reël nommer 2 wat ons gedoen het in week 2 was? Yes, ek sal nie ander afgode aanbid nie. Nommer 3 was? Is op die bord, julle? Ons hè? Right? Julle mag nie beelde maak en aanbid nie. In verlede week het ons gesels oor een waarmee ons almal sukkel. Hou die Sabbatdag heilig. Daardie ruskomponent, almal wat Bybelstudie hierdie week gedoen het, sou gesien het, ons het baie gesels oor die ruskomponent, nê. Nee. En ek dink baie van ons sukkel daarmee, want die wêreld is net so vinnig, alles is aan die gang, nê. Nee. En ons sukkel partykeer daarmee. Maar vriende, dis my voorreg om vanoggend weer met julle te kan gesels oor die 5de gebod. En ons gaan vandag lekker diep delf in hierdie gebod van die Here. En vriende, die 5de gebod sê vir ons in Exodus 20 vers 12, lees ons dieselfde, dit sê: "Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here God vir jou gee." En later is Moses weer in Deuteronomium, terwyl die Israeliete natuurlik al Egypte is uit, en hy sê weer die volgende, hy sê: "Eer jou vader en jou moeder," en Deuteronomium 5 vers 6, "soos die Here jou God jou beveel het," luister mooi daarna, "dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here God vir jou gegee het." Vriende, ons sien vandag hierdie gebod. Dis nie net 'n gebod met 'n opdrag nie. Dis pragtig hier, die Here sê vir ons: "Eer jou vader en jou moeder." Maar daar is ook 'n belofte. Die eerste en die enigste een wat God vir ons gee, en hy sê, soos die Here, dan sal jy lank bly woon. So ons sien die eerste keer wat ons hier kry in die gebooie, en ons gaan lekker gesels daaroor, vriende, maar wat ek wel vanoggend ook wil doen, is ek wil vir jou waarsku. Ek wil vir jou waarsku dat volgens 'n boodskap gaan jou moontlik 'n bietjie ongemaklik laat voel. Maar dit is nie ongemaklikheid in 'n slegte sin nie. Die ongemaklikheid wat jy moontlik gaan voel is dat ons 'n bietjie weer vandag 'n introspeksie moet doen. Ek moes self, toe ek die voorbereiding vir hierdie boodskap doen, eer jou moeder en jou vader, dan moet 'n mens introspeksie doen. En ek moes myself ook in die spieël kyk en sien, is dit hoe ek leef? Soos jy ongemaklik voel, is dit moontlik die Heilige Gees wat ook in jou hart met jou gesels vandag. En die boodskap is nie vandag hier om jou te target nie. Ek is nie besig om my vinger op een van julle te druk nie, maar ek wil graag hê dat ons die woord van die Here gebruik om hierdie vraag te beantwoord. Hoe eer ek my moeder en my vader? En ons moet bid dat die Here vir ons daarmee sal help. Nou vriende, hierdie gebod is ook natuurlik vir ons, daar's 'n verskywing wat plaasvind. Daar's 'n fokusverskywing. En Johan het met ons gesels, hy het vir ons vertel in die eerste week, weet julle, die eerste 4 gebooie gaan oor ons vertikale verhouding met God. So dis my verhouding met God. Maar die volgende 5 met 5 en die volgende 6 wat kom, is daar 'n horisontale verhoudingskomponent wat nou inkom, nê. So dis my verhouding met die mense wat om my is. En wat ons hier sien, vriende, en nou sê dalk vir my, maar Kenneth, ek verstaan nie heeltemal hierdie klomp mense, maar sien, vriende, ons het al ook vir mekaar gesê, is dat as ons so na daardie gebooie kyk, is dat ek en jy dien 'n verhoudingsgod. Amen. Ons verdien 'n God wat 'n verhouding met elkeen van ons wil hê. En as ek vir jou sê, die eerste gebod, soos Jan vir ons mooi gesê het, die grondslag, dis die kern van gebod 2 tot 3, en van 2 tot 4, en 5 lê die grondslag en is die kern vir 5 tot 10. Nou sê vir my, Kenneth, wat bedoel jy? Eerstens wat ek bedoel is, ek weet nooit hoe kom ek met 'n baadjie opkom nie. Dis warm. Dat ek net dit neersit. Julle hoef vir die kameras te worry nie. As sit niemand daar nie. As iemand kom, dan sal hulle lekker warm kan kry. Maar vriende, is baie maklik. Kom, ek wys gou vir jou, voor ek aangaan. Die eerste gebod was, daar is net een God. Dit lê die kern, die grondslag vir die gebooie wat volg op hom. Want as daar net een God is, is dit wat jy in jou hart glo, dan is dit maklik. Jy sal nie ander afgode aanbid nie. As daar net een God is, sal jy nie beelde maak van ander gode en dit aanbid nie. En as daar net een God is, sal jy die Sabbatdag heilig hou. Verstaan jy dit? Nou wat ons hier kom, vandag se gebod by gebod nommer 5 is, ek sal my vader, moeder en eer, wat ons mekaar sê is, daar is 'n verhoudingskomponent wat horisontaal beweeg, dan sal jy ander lewe respekteer. En jy sal jou oë en jou hande en jou hart tuis hou.
As jy jou moeder en jou vader kan eer, waar ons van gesels vandag, dan sal jy nie vat wat nie aan jou behoort nie. Iets waarmee ons kinders partykeer sukkel in die huis. Ek sal by en in die waarheid bly, en laastens, Christus is my grootste begeerte. So dit begin alles, en vloei uit, hierdie ding gaan van my kop afval, ek sê maar net, is daar een, want ek vang die ding nou, en as moet ek een mic gebruik, is dit al? Ach, thanks, dankie Corne, kom net stuiver op my oor sit. En dan vriende wat vir my so mooi is, ons kyk na die Ou Testament, Johan het weer verlede week alweer geseld, is dat Jesus het alles vir ons in die Nuwe Testament weer kom in mekaar en in perspektief sit, en daar kom Jesus, dit maak my opgeworde, hè? Matteus 22 vers 37 en hy sê, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel. Dis die grootste en die belangrikste gebod. En daar sit hy weer vir ons al daar die by mekaar, die eerste afdeling. En hy sê dan verder, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En net daar plaas hy weer vir ons daar die twee afdelings in die Nuwe Testament prachtig by mekaar. En vriende, ek hoop jy is opgewonde as dit daarby kom. Ek het, as deel van my voorbereiding, het ek op hierdie prachtige story afgekom, van 'n mama wat gesukkel het. Sy het verskrikkelijk gesukkel om geld by mekaar te skraap, om haar seun deur die universiteit te kry. En die dag toe hy nou, dit sy tyd was vir sy gradeplegtigheid, het sy met trots gesit, soos julle vandag hier sit, maar sy het met trots gesit in die skare, en soos sy vir hom gekyk het, wat hy so daar oor die platform beweeg, en om sy graad met lof te ontvang, was hy baie trots na haar. En soos wat hy by die gangetjie afgestap kom, en hy is veronderstel om daar in te gaan, van waar hy vir hom gewys het om te gaan sit, hou hy aan stap, en hy kom na sy ma toe, en hy soen op die wang, en hy geef haar so stywe drukkie, en hy sê vir, hier ma, jy verdien dit. En vriende, ek wil vandag bietjie stilstaan, by dit wat ouers verdien. Ek wil stilstaan by dit wat ouers verdien. En dit is, ouers verdien ons eer. Hulle verdien ons eer, is dit reg? So die vraag wat ek het is, jy mag dalk nie ouer nou wees nie, maar is daar ouers vandag wat hier sit, wat graag so ouer wil wees? Wil jy graag ouer wees wat jou kinders se eer, nou soek ek 'n Afrikaanse woord, geniet werk, baie dankie, jy sê geniet werk vir my, hè? Wil jy so ouer dalk wees? En as jy jonk is en jy het nog nie kinders nie, dan is dit ook dalk vir jou vandag goeie tyd om te luister, want elkeen van ons wat vandag hier is, is 'n kind. Of jy nou klein is, jy is nog steeds 'n kind, ek is nog steeds 'n kind van my moeder, jy sal nou sien, né? Nee? Maar voordat ons verder gaan, vriende, kom ons staan. Ons het vir mekaar gesê, ons gaan hierdie reeks iets anders doen, ons gaan elke week opstaan, en ons wil graag kyk aan die einde van die reeks of ons hierdie 10 gebooie prachtig uit ons koppe uit kan ken. Ek weet nie van jou, nou Johan het gesê, hy het die opname gedoen, hoeveel van ons het reg gekry? Ek is eerlik. Miserably om het perfect in orde te sê. So kom, sê achter my aan, ons God is die enigste God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam ydelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. En Christus is my grootste begeerte. Amen. Amen. Julle kan maar sit, vriende, jy kan in jou Bybel blaai na Efesiërs 6. Ons gaan saam lees uit die God se woord. Efesiërs 6 vers 1 tot 4. Maar terwyl julle blaai in julle Bybels, wil ek ook graag vir almal wat aanlyn is ingeskakel is, vir julle ook baie welkom hier. Dis altyd vir ons lekker, regtig, om op so 'n manier ook in julle huise te wees. En ek het nie nou gekyk nie, John, hoeveel mense ingeteken is. Ek weet verlede week, vriende, as jy geweet het, was daar tot en met 160 mense wat verlede week
saam met ons ingeteken is. En dis lekker. Dis lekker om die evangelie so te kan versprei deur die internet ook. So baie welkom aan elkeen van julle. Onthou, julle kan die YouVersion app gebruik om ook die Bybel of die raamwerk te kry. As jy jouself vinnig vir pause weer terug wil live toe gaan, sal jy sien hoe om dit daar ook te kry. So vriende, kom ons blaai saam. As jy nog nie daar is nie, en dan lees ons saam, daar gaan baie teksverse vandag ook wees, vriende, wat ek op, of wat ek noem, wat ook nie op jou raamwerk is nie, en jou raamwerk het baie plek om te skryf, en as jy die blaadjie omvou, is jy welkom om daar ook saam te skryf. So kom ons lees saam met die Here se woord uit. Efesiërs 6 vers 1 tot 4 sê, kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Ons gaan baie daaroor gesels. Eer jou vader en jou moeder, is 'n belangrike gebod, en daar is nog 'n belofte daarby, sodat dit met jou goed mag gaan, en jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders so behandel, dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos die Here dit wil. Nou vriende, dis my belangrik, dat dis die teksvers vir vandag, dis my belangrik, voordat ons begin, is om precies te kwalificeer, wat beteken dit, om my vader en my moeder te eer. Wat beteken daar die woord eer? Want sien, daar's baie van ons wat vandag hier sit, waarvoor hierdie gebod nie moeilik gaan wees nie. Dis nie moeilik vir ons om ons ouers te eer nie. Maar dan weet ek, daar is baie van ons wat vandag in hierdie gemeente sit en dalk aanlyn luister, waarvoor hierdie gebod baie moeilik gaan wees. Want daar's verskriklike hartseer, of pyn of verwyte, teenoor 'n ouer, of al twee hulle ouers, oor goed wat hulle moontlik aan jou gedoen het. En ek is regtig waar sensitief daarvoor, vriende. En in Exodus 20, en dis hoekom ek graag hierdie vir jou wil verklaar, in Exodus 20, in die Ou Testament gebruik ons die Hebreeuse woord, en daardie woord beteken kavat, en die afbuiging sal ook sê kaveit. En daardie woordjie wat Moses daar gebruik, beteken 'n gewig of 'n swaarheid. Maar dit word ook gebruik as ons die vertaling doen vir heerlikheid, as ons na die Here verwys in die Ou Testament. En wat dit basies beteken, vriende, is om die Here te verheerlik. Om hom te verheerlik is vir hom die grootste gewig of betekenis te heg aan dit wat hy vir my en jou is, maar ook wat hy vir my en jou doen. Maar dit gaan verder en dit verklaar, dit beteken ook vir hom, of vir my en vir jou, om hom op die hoogste plek toe te ken. Omdat God so waardig is. So Moses gebruik daardie woord in Hebreeus, maar dan het ons nou net gelees in Efesiërs 6, Paulus gebruik weer die Griekse woord. Paulus gebruik die Griekse woord wat timao beteken, of is. En wat dit beteken is om te eer. Hy gebruik die verbuiging om te eer, om in aansien te hou, om te respekteer, om met eerbiedige dienste vereer, om genadiglik en met respek iemand te behandel. En vriende, ons lees spesifiek in die Ou Testament nie die woordjie gehoorsaam nie. Ons lees nie daar gehoorsaam nie, want vriende, gehoorsaamheid is verskillend as eer. Eer is soveel meer as net om gehoorsaam te wees. Die probleem is, want ek sê dit, want gehoorsaamheid, dink aan jouself, toe jy jonger was. Ek kyk hier nou spesifiek na julle twee nie, hoor, ek weet julle ouers sit nou hierso. Ne? Maar partykeer kan gehoorsaamheid uit 'n wrokkerige plek ook kom. Ag, ek luister nou maar net omdat ek moet. Né? Maar nee. Eerbied is soveel meer. Eerbied beteken, joh, ek is opgewonde, ek wil jou bewonder. Ek het respek, ek het selfs eerbied aan dit wat jy doen. Daar is soveel meer gewig aan daardie woord. En vriende, om ons ouers te eer, is om aan hulle dan ook 'n hoë waarde te heg en toe te ket. En vriende, hierdie verhouding van respek wat ons vir ons ouers toon, gaan natuurlik in 'n klomp liefdesdade uiteenloop. Maar daar's 'n motivering daarvoor. Daar's 'n motivering vir my en vir jou om ons ouers so te hanteer. En wie dink julle is daardie motivering? Die Here, amen. Jesus is ons voorbeeld. Want nou sê jy, maar Kenneth, dis net iets wat jy op... Nee. Jesus self, vriende, in Lukas 2 vers 51 lees ons, is die story waar hulle paasfees ingaan dorp toe en Jesus het weggeraak en na drie dae in die eerste, en na dag het hulle ouers begin soek,
ek hou van Jesus daar nie. Hy is soos, wat jy gedink is ek? Ek's by die Here. I mean, come on, hè? Maar toe hulle hom vind, hy het toe saam met hulle, hulle is sy ouers, na Nazareth toe gegaan. En hy was aan hulle onderdanig. Jesus self was onderdanig aan sy ouers. Sy moeder het al daardie dinge in haar hart bewaar. En verder het hy gegaan in Johannes, hy het nie net sy ouers eer getoon, hy het ook vir sy vader geëer. En hy sê, hy wat my gestuur het, Johannes 8 vers 29, is by my. Hy het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hy wil hê. So Jesus het God geloof en prys, maar ook vir hom die eer gegee en nie sy eie wil gevolg nie, hy het God se wil gevolg. En sy aksies bewys dit. In vers 49 in dieselfde hoofstuk sê, Jesus het geantwoord, ek is nie van die duiwel besetene nie, want natuurlik het die fariseërs vir hom gesê, jy is besetene. Hy is nie, sê, ek is nie van die duiwel besetene nie, maar ek doen wat met my vader? Ek eer my vader. So vriende, as Jesus, as die doel is vir my en jou lewe, om elke dag meer en meer soos Jesus te word, dan moet dit mos my en jou doel wees om ons ouers te eer. Ek hoop julle sien die koneksie. Jesus is die rede hoekom ons dit doen en die motivering daarvoor. So vriende, ek wil graag vandag met julle gesels oor vier gedagtes. Vier gedagtes oor hoe ons ouers kan eer. En soos ek gesê het, dit gaan dalk bietjie verg dat jy introspeksie moet doen. Maar gedagte nommer 1 is die volgende. Het julle julle skryfdinge? Reg, as jy jou skryfdingetjie het, kan jy dit vir jouself reg kry, want glo my, jy gaan skryf. Ek sit net gou hierdie daarin. Reg vriende, nommer 1. Gedagte nommer 1, hoe kan ek en jy ons ouers dien? Is erken die gesag en rol van ouers. Erken die gesag en erken die rol van ouers. Dis moeilik om daai keer, né? Dis maar party van ons is maar moeilik om dit te doen. Want ons wil nie erken dat iemand gesag oor my het nie, regtig? Ons wil ons altyd in beheer wees. Ons wil altyd, ek sal die laaste sê. Julle kinders is oulik, hulle doen dit glad nie. Want hulle draai nooit om, en soos jy klaar gepraat met my, praat ons nie sê, nee, ons wil ons nie die laaste sê, nee, Quentin. Ok, ons wil nie die laaste sê, nee. Ons wil altyd mos net doen wat ons wil doen. Is lekker. Maar vriende, het enige van julle wat al hier gesit, ooit gedink, jes, ek wens ek kan teruggaan in dit wat ek vir my ma gesê het, of wat ek moontlik gedoen het, dat ek dit kan terugvat. Of is dit net ek? Sal jy nog iemand anders help my? Ja, ek hoor daar my vrou, ja, sê, baie dankie vir die eerlikheid. Die rest van julle, julle is prachtig. Die modelkinders, ne? Maar vriende, die vyfde gebod sou nie deel gewees het van hierdie 10 gebooie, as dit nie belangrik was vir God nie. Hy sou dit nie verwag het nie. Maar vriende, wat jy nie kan wegkom van nie, jy kan nie weghardloop daarvan nie, is die feit dat elkeen van julle vandag hier sit, omdat jy ouers gehad het. Elkeen van ons sit hier so, omdat ons ouers gehad het. Kinders, wat hulle ouers hierby het, kyk gou langs jou. Daar is my ma en my pa. Is baie lang terug, want my pa is lang terug, oorlede, 2012, net al eenmaal gebore is, daar is my ma en my pa. Reg? My skoonouers is ook nie meer met ons nie, maar hulle leef hier in ons harte. Maar kyk gou na jou ma en jou pa, daar om jou, of dink aan jou ma en jou pa. Daar is nie net dwaase wat daar sit, wat jou fun wil wegneem, jy hoor? Ek weet baie van julle dink dit, vir al die jongerlinge, jonge mense hier om ons, ach, jy, my ma, ek weet hoe praat julle, ne, onderwijs. Ons het ons altyd vir mekaar in die klasse gesê by die ouer besoeke, ek sal nie 50% geloof in wat jou kind by my kom praat in die klas nie, en geloof jy ook nie 50% van hulle vir my vertel nie, ne? Maar dis wat gebeur, vriende. Maar wat ek en jy moet weet is, ouers, vriende, is deur God in ons lewens geplaas. Hy is in ons lewens geplaas vir 'n tydperk om te voorsien. Hulle is daarvoor. Dink jy, jy sou dit gemaak het? Wees eerlik, dink jy, jy sou dit gemaak het vandag gestel, jou eie doeke geruil het?
Okay, jy reël nie so doek nie. Ek het nie besef, dit was soos 'n dans move. Ek sê, jy sou nie vir jouself kon kos gee nie. Jy sou nie jouself deur die skool kon sit nie. So in 'n fisiese sin, vriende, is elkeen van die ouers wat in jou lewe is, vandag hier sit of waar ook hulle ook is, dis hulle is ons skepper. Hulle is ons versorgers vir 'n fisiese tydperk. Hulle is die wetgewers, hulle is die leermeesters in ons lewe. Hulle beskerm ons, vriende, en baie keer is ons ouers ons redders. Baie keer is ons ouers ons redders. Ons hoor baie stories waar ouers hulle kinders moes red uit 'n moeilike situasie. Ons hoor baie keer dat 'n ouer 'n deel van hulle self moes gee sodat hulle kind kan leef. Ouers voorsien, vriende, aan elke basiese behoefte wat ek en jy nodig het. En dan is daar 'n groote. Slegs ouers is lief vir hulle kinders net soos wat hulle is. Right? Maak nie saak wat hulle doen nie. Ek's lief vir jou. O, jy maak my so kwaad. Maar ek is lief vir jou. Dag, né? Is lekker. Maar vriende, in hierdie gebod is daar 'n dieper betekenis. Daar's ook 'n dieper betekenis en dit moet jy besef, vriende. Die gesin het ek gesê is belangrik vir God. Maar dit vorm die basiese kern van die samelewing. Dink gou mooi daaroor. Sonder 'n gesin is daar nie 'n samelewing nie. En as 'n gesin verbrokkel, vriende, kan dit in chaos ontaard. Eintlik wil ek sê dit gaan in chaos ontaard, want weet jy hoekom? Spreuke 11:14 sê dit. Hy sê sonder goeie leiding stort 'n volk in duie. En ons leef in daardie tyd, vriende. Ons sien dit om ons. Ons sien TV-programme, flieks, ons sien alles wat op die TV partykeer is, wat die rol van die gesin wil afbreek. Jy weet van baie voorbeelde wat nou in die wêreld aangaan, wat die huishouding van God probeer afmaak. Dis nie belangrik nie. Maar ons weet, die gesin is deel van God se skepingsplan. En sy plan vir ons hier op aarde. Dis die stabiliteit, vriende. Die stabiliteit van die gesin is noodsaaklik. Want die stabiliteit van die gesin gee vir die samelewing en die gemeenskap ook stabiliteit. As kinders nie hulle ouers gaan eer of respekteer nie, vriende, gaan hulle sukkel om in die samelewing nie net saam met ander te woon nie, maar hulle gaan sukkel om autoriteit in hulle lewe te erken. Hulle gaan sukkel om onderdanig te wees. Timothy Keller, wat ook al nou een is, het mooi woorde gesê, hy sê, it's respect for your parents that is the basis for every other kind of respect and every kind of authority. Dis waar het begin. In die huis. Ons gaan nou gesels oor ons verskillende rolle wat ons in daardie gebod sien. Maar sien, vroeger hierdie week gesels ek en iemand in die gemeente. En ons gesels oor 'n storie wat gebeur het by baie soos wat ons hier het. Mense is besig om te bou. En daar is besighede bo op elke vlak. En hulle wou ook graag die persoon stap toe af na die besighede onder hulle vlak. En hy gaan toe daar en sê, hoor jy, ek wil net gevinnig kyk of julle enige kliënte het. Want ons wil graag gou vinnig 'n masjien gebruik bo. En die man jaag hom uit die kantoor uit. Hy sê vir hom, gaan weg man, jy weet wat die reëls van die gebou is. En ek neem toe aan, ok, hy stap toe maar op en hulle gebruik toe seker nou maar die masjien, want hy was daar en, jy weet, gedink aan die ander mense en hy het afgegaan en ten minste gekyk, daar's niemand daar nie. Hoor jy, en daai man vlieg daarin. Jong man, 'n bestuurder. En hy sê vir die, ek wil sê ouer man nie, man met meer ervaring. He? En hy sê vir die man, hy sê, you are older than I am, but I don't respect you. Net so. En in daardie oomblik het die persoon wat ons ken, wat daar werk, wou so graag in sy vlees optree. Want dis wat natuurlik vir my en jou kom. Maar ons is besig met die 10 gebooie. En jy sou geweet het wat kom, en in daardie oomblik dink hy, kan jy jouself indink, as hy nie respek het vir my nie, hoe dit in sy huis gaan? Wat 'n soort respek het daardie jong man vir sy ouers? Wat 'n soort respek het daardie man vir sy vrou?
of vir sy kinders. En in plek daarvan om uit sy vlees uit op te tree, besluit die man om van sy werkers wat ook die Here dien by mekaar te trek en hulle bid vir daardie man. Hy weet dit nie. Maar hulle bid vir sy siel. Hulle bid vir sy redding sodat hy sal besef wat het is om in Here Jesus te staan. En vriende, baie keer vandag sien ons dat as ons by skole kom, is dat die ouers verwag dat die onderwysers moet intree. Die onderwysers moet die kinders opvoed. Ek het in 'n vergadering gesit waar die ouers vir die onderwysers gesê, julle moet vir ons die tools gee om ons kinders op te voed. Ek weet nie om dit erger te doen nie, dis soos wat is daai cartoons wat ons gekyk het, rol die tong uit, ne? Seriously? Maar dis die tye waarin ons is, vriende, en ons erken dit. En graag sou 'n mens baie dieper in hierdie punt wil ingaan. Maar wat ons moet weet is, vriende, om die gesag en rol van ouers te verstaan en te respekteer, is vir my en jou van kardinale belang. Dis vir ons baie belangrik. Want het gaan, vriende, oor die erkenning dat God ouers in posisies geplaas het in my en jou lewe vir ons eie beswil. Al verstaan ons dit die partij keer nie. En respek vir hierdie gesag, vriende, bring 'n harmonie en 'n stabiliteit in die gesin. En outomaties word dit oorgedra in die samelewing waar ons is. So vriende, respekteer die rol en die gesag van alle ouers. En ons gaan nou daar die volgende punt toe kom. So nommer 1 is gedagte nommer 1, erken die gesag en die rol van ouers. Maar nommer 2 is toon dankbaarheid en waardering. Toon dankbaarheid en waardering. Spreuke 23 vers 22 sê die volgende. Dit sê, wees gehoorsaam aan jou vader en moeder. Jy is hulle kind en moet hulle nie verag as hulle oud geword het nie. Moenie hulle verag nie. En kinders, ek kyk vir julle. Ons gaan bietjie gesels oor ons rol. Kinders, né, almal nou, né? Moenie nou net dink ja, jy, luister. Hè? Dis ons almal. Ek praat nou met ons almal. Paulus praat met die Kolossense en hy sê vir hulle in Kolossense 3 vers 20. Weer en sien ons in die Nuwe Testament hoe dit deurtrek. Kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. Wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. Hoekom? Hoekom moet ons dit doen? Antwoord is op die bord. Want die Here verlang dit. Die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. Vriende, dit sê nie hierso nie. Dit sê nie, kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam as hulle die Here Jesus dien nie. Nee, of mis ek dit? Ek weet my bril is oud. Christo, dankie. Dit sê ook nie hierso, kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam as hulle doen wat ek wil hê hulle moet doen nie. Of weet moet nie wees soos daai dogtertjie, daar was so 'n pragtige storie ook van 'n dogtertjie wat haar ouers wou nie vir hulle haar sin gee nie. In die aand sit sy by haar bed en sy is besig om te bid en haar mamma stap verby en sy kan nie help my om te lag nie want die kind is besig om te bid. Here Jesus, moet asseblief nie vir hulle nog kinders gee nie want hulle weet nie om die wat hulle het hanteer nie. Right. So weer eens. Dit sê, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. En vriende, wat ek en jy eintlik uit hierdie vers uit moet trek is dat, ekskuus tog, as ons kinders nie na hulle ouers luister nie, as ons nie na ons ouers luister nie, dan ons direk besig om 'n besluit te maak om teen die Here se wil te leef. Want ons sien, hy sê, hy verlang dit van elkeen van ons. En ons gaan respekvol en met onderdanige nou kom ek sê die volgende. Ek verstaan ook, daar is tye wat jy nie na jou ma en pa gaan luister nie. Daar gaan tye wees natuurlik, wat as jou ma of jou pa verwag dat jy iets moet doen, wat buite die wil van die Here is, of teen God se karakter is, dan verstaan ek, gaan ons in 'n respekvolle, in 'n eerbare manier van ons ouers sê, weet jy, nee, ek gaan dit nie doen nie. Kinders moet nie idees in julle koppe kry nie. Ek praat nou van goed wat teen God se karakter is, om te gaan moor, om jou hande nie tuis te hou nie. Sulke goed, as jou ouer dit van jou verwag, dan gaan jy
vir hulle natuurlik moet aanspraak daaroor. Maar vriende, dit gaan oor enigiets wat die nie belangrikste geboye is. En hier moet ons ook besef, ek verstaan ook dat ons nie altyd gaan saamstem met alles wat ons ouers doen of sê nie. Die kinders gaan nie altyd saamstem nie. Vrouens, julle gaan nie altyd saamstem met dit wat julle man sê nie. Mans, julle het nie opinie in hierdie oomblik nie. Sorry, I couldn't help it. Right. Maar vriende, ons moet besef dat die ouers of ouerskap 'n God gegewe posisie is en ons moet dit respekteer. Ouers, jy gaan nie altyd saamstem met dit wat jou baas by die werk sê nie, maar jy moet sy posisie respekteer of haar posisie respekteer. Kinders, jy gaan nie altyd saamstem wat die skeidsregter op die veld of op die baan doen nie en sê nie, maar tog moet jy nog steeds na daardie persoon luister en hulle posisie respekteer, want anders gaan vir die res van die wedstryd gaan jy in die moeilikheid beland. So as ons nie ons ouers eer nie, vriende, dan tree ons volgens Kolossense 3 vers 20 in direkte rebellie teenoor God op. Dis harde woorde, ek verstaan dit, maar die Here se woord is waar, vriende. Daar gaan 'n tyd kom, kinders, die jongelinge wat hier tussen ons sit, daar gaan 'n tyd kom waar jy uit die direkte autoriteit van jou ouer gaan uitbeweeg. Daar gaan so tyd kom. En later gaan jy nie meer direk onder hulle staan nie, maar jy gaan nog steeds luister, ek weet nie wat die Afrikaanse woord is, na the council. En dis 'n ander verhouding wat kom. Dis iets anders wat met wysheid en oor tyd gaan kom. En ek wil vir julle sê, vriende, ons kan leer van die ouers wat hier om ons sit, want hulle is wat ek en jy nog nie was nie. Hulle was al jonk, maar hulle was nou al ook al oud. So hulle ervaring is so 'n bietjie meer. En ek en jy, vriende, dit is nou vir almal van ons, ons moet baie, baie bly wees, dat ons nie vir ongehoorsaamheid gestraf word, soos wat dit in die Ou Testament was nie. Exodus 21 vers 15 sê, wie aan sy pa of ma slaan, moet doodgemaak word. Vers 17, wie sy pa of ma vloek, moet doodgemaak word. Jesus het al die sentiment in Matteus 15 vers 4, waar hy sê, God het toch gesê, eer jou vader en jou moeder. En wie sy vader of sy moeder vloek, moet seker doodgemaak word. Daar is die Here uitgekom, en vir my en jou sondes gesterf. Deuteronomium 27 vers 17 sê, daar is 'n vloek op elkeen wat sy pa of ma minag. Dan moet die hele volk antwoord. As 'n ma en 'n pa, die kind nie na die ma en die pa wou luister, het hulle die kind buite die stad gevat. Die ouer mense by mekaar gekry en wat het gebeur? Die jong man se klippe opgetel en jy's gestenig. So wees dankbaar. Jy dink dit is dalk moeilik vandag om na jou ma of jou pa te luister. Maar daar is gevolge. As jy nie weet, vriend, hoe om jou ma en jou pa te eer nie, moenie bekommer nie. I got your back. Né? Toon dankbaarheid en waardering teenoor die ouers uit. Hoe moet ek dit doen, Kenneth? Hoe moet ek dit doen? Wel, sê vir hulle partykeer jy is lief vir hulle. Hier's 'n paar basiese goed. Sê myne is die woordsin. Sê partykeer vir jou ma of jou pa jy is lief vir hulle. Toon waardering vir jou ma of pa. Ek sien die jonges skryf nou, né? Well done. Doen jou wat's chores julle? Take, huiswerk, nee. Ja, nee, doen jou werkies wat jy by die huis moet doen, jou chores. Sonder om te kla. Al is dit hoe erg. Doen dit net. Wees lief vir jou broer en jou suster. Dit is baie moeilik baie keer. Reg? Praat met jou ouers. Praat met jou ouers. Moenie jokkie, kinders. Die Here het vir ons 'n sixth sense gegee. Ons weet wanneer jy jok. Right? We know. En dan staan jy so mooi daar. Come on. Right. Jy sien dit nie. Ons sien dit. Moenie terugpraat nie. Moenie terugpraat nie. Daar's niks wat my so op Ellie as ek iets sê en daar's soos ek gesê het running commentary, soos wat jy wegstap nie. Dan sal ek vir jou sê, "Ekskuus tog?" Ekskuus tog? Niks nie. Ons is almal daar. Ek weet. Ons is selfs kinders. Ons het dit gedoen. Praat mooi. Vriende, as ek vir julle iets kan vra, kinders, praat mooi van jou ouers. Praat mooi van jou ouers voor jou vriende.
Praat dinge oor jou ma en pa wat aanneemlik is vir die Here. Want om jou ma en jou pa af te breek voor jou vriende, wys vir hulle, jy eer hulle nie. En dit wys ook waar jou hart op daardie oomblik lê. Want sonder dat ons baie keer besef, vriende, is die ouers, 'n ouer sal vir jou en vir my enigiets doen. Hulle sal enigiets vir my en jou doen. Baie keer ten koste van hulle self. So ons kan dink daaroor, vriende. Daar's nie 'n best before date. Daar's nie 'n best before date op hierdie goed nie, vriende. Daar's nie 'n best before date. By today is sell tomorrow, it's got to go. Né? Op jou eer vir jou ouers nie. Want jy gaan jou ouers moet eer tot en met hulle ou dag en tot hulle nie meer met ons is nie. En Paulus herinner ons daaraan. Hy sê vir ons in 1 Timoteus 5 vers 4 tot 6, maar as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. Dit is volgens die wil van God. Dit is volgens die wil van God. So vriende, toon dankbaarheid. Toon dankbaarheid en waardering uit teenoor ouers vir alles wat hulle vir jou doen. So, gedagte nommer 1 was, erken die gesag en rol van ouers. Gedagte nommer 2, toon dankbaarheid en waardering vir jou ouers. En nommer 3, hoe ons as ouers kan eer is. Ouers, stel die voorbeeld. Ouers, stel die voorbeeld. En ek gaan nou 'n bietjie met ons gesels. Die van ons wat ouers is. Om die voorbeeld te stel, vriende, beteken dat ek en jy 'n lewe moet leef wat waardig is van die eer van ons kinders. Ek en jy is die voorbeeld van goddelikheid in ons huise. Ons moet veronderstel om die voorbeeld te wees van wat dit beteken om 'n heilige lewe te leef, sodat my kind my kan eer. En wat Paulus kom doen het, ons het Efesiërs 1 tot 3 of tot 4 gelees was, hy het vir die kinders 'n opdrag gegee in 1 tot 3. En dan kom balanseer hy sy statement en hy sê, skuis daarvoor, en hy sê, en vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie. Maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos die Here dit wil. Papas en mamas, ek wil julle nou in die oë kyk. Ek wil julle in die oë kyk en vir julle sê, dat as ons nie gaan leef en heilig gaan leef, sodat ons kinders ons gaan eer nie, gaan dit nie gebeur nie. Gaan dit nie gebeur nie. Ek en jy moet 'n heilige leefstyl kweek en toepas, sodat ons kinders vir ons sal eer. Jy sien, kinders luister baie keer, vriende. Kinders luister baie keer na ons, luister mooi, na ons lewens in plek van ons lesings. Ek wil dit weer sê. Kinders luister baie keer meer na ons lewens as na ons lesings. Vriende, as ek en jy Christenskap verkondig, as ek en jy sê ons dien die Here, maar ons is besig om skynheiligheid te beoefen, dan gaan ons kinders mos nie vir my en vir jou of vir die Here Jesus eer nie. Want ons is die voorbeeld wat hulle kry. Ons is die voorbeeld. So hoe kan die verwagting daar wees dat hulle my moet eer as hulle as ek nie eers die Here eer om my plig as ouer na te kom nie? As ons nie die regte voorbeeld stel nie, vriende, of onderrig en leiding vir ons kinders gee nie, kan ons nie verwag dat ons kinders ons eer nie. Dis net onaanvaarbaar. Julle, dis wat ons sou noem dubbelstandaarde. Weet julle wat ons as ouers ons as ouers leef teen of met een stel voor reëls. Nee, die kinders, hulle kan met ander stel. Nee. Daar moet eenheid wees, vriende, in hoe ons hierdie wêreld aanpak. En ons voorbeeld van goddelikheid impliseer nie, ouers, en luister mooi. My en jou voorbeeld van goddelikheid impliseer nie perfeksie en volmaaktheid nie. Ek en jy is sondaars. Die verwagting is net, ons moet heilige leefstyl, ons moet streef daarna. En jy, ons gaan dit baie keer verkeerd kry, vriende. Godsvreesende ouers soos ek en jy, gaan dit baie keer verkeerd kry. Maar dit beteken wel, vriende, in daardie tye wat ons dit verkeerd kry, dat ons nog steeds streef om die vrugte van die Gees uit te leef.
Ons verwag, ons praat baie met ons kinders oor, nee, jy moet altyd die vrug van die gees aan ander mense wys. En dan vergeet ons self vandaar. Ons moet selfbeheersing kan toepas, vriende, as ons kinders ons moontlik kwaad maak. Liefde, vreugde. Het is goed wat ons praat net en ons sê, weet jy wat, Christene word geken aan hulle vrug. Word jy vandag, vriende, ek vraag jou, word jy geken aan jou vrug as ouwe? Kan jou kinders vandag hier kom staan en getuig daarvan? Of is ons maar allemaal bietjie skuldig van daardie skynheiligheid, nou en dan? Vriende, as jy dit besef, dan beteken dit dat ek en jy daagliks, oomblik vir oomblik, ons self moet onderwerp aan die heerskappy van die Here Jesus Christus. Dis ons verantwoordelikheid, vriende. Dis my en jou verantwoordelikheid as ouer om 'n situasie in ons huis te skep waar ons wysheid aan ons kinders kan oorgee en oordra. Dis ons doel om dit te doen. Ons taak. Ons taak is nie om vir hulle te gee wat hulle wil hê, wanneer hulle dit wil hê nie. Ons taak, as ons die woord van God lees, is die volgende. Deuteronomium 6 vers 4 tot 9 sê dit baie mooi. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Eerste gebod. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel en met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp aan jou kinders en met hulle daaroor praat. As jy jou huis is, as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. So wanneer moet ons dit doen? Altyd. En jy moet dit as herinneringsteken vasbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op die deurkusyne en op die stadspoorte. So vriende, as kinders groot word en hulle, as kinders en as mense wat nie hulle ouers eer nie, wat nie kan ingee op autoriteit nie, wat nie respek het vir ander mense nie, wie se skuld is dit? Dis ons skuld. It lays squarely on our shoulders, guys. En daarvoor moet ons dan nou opstaan en dinge verander. En ek wil vinnig stilstaan by die volgende. Ek wil vinnig stilstaan hierby. En dis 'n moeilike vraag. En ek wil graag sensitief wees hiervoor. En ek het hom gehou tot nou toe, sodat ons kan sien wat die rol van 'n kind is en 'n rol van 'n ouer. En die vraag is eintlik, hoe eer ek my ouers as hulle nie eer verdien nie? En ek het begin hier om te sê, daar is van julle wat vandag hier sit, in ons gemeente, in Tygerberg Gesinskerk, of wat aanlyn ingeskakel is, wat sukkel om hulle ouers te dien, en sukkel om hulle te eer, oor dinge wat hulle moontlik aan jou gedoen het. Maar vriende, ek wil baie, ek moes self diep gaan kyk en diep gebid. Die woord van God verander nie. En dis verwag en verander die verwagting van my en jou, dat ons nog steeds ons ouer moet eer, al verdien hulle dit nie. En so moeilik soos wat het is, besef ek ook dat, van julle wat hier is, is moontlik mishandel deur julle ouers, op verskillende maniere. Dalk was jou ma of pa een alkoholis, of een dwelmverslaafde, en hulle het vir jou totaal en al laat verweerloos, of verskies verwaarloos. Dalk sit jy vandag hierso, en dalk is jy verwerp as kind, of dalk was jy gehaat in jou eie familie. Hoe tree ek dan op? Hoe eer ek ouers wat so was? Vriende, God se woord sê vir my en jou, eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader en jou moeder. Want Jesus sê self vir my en vir jou in Matteus 5 vers 44, dat ons selfs ons vyande moet lief hê. En dit kan moontlik jou ma en jou pa insluit. So ek wil vinnig vir jou drie beginsels gee, wat uit die Bybel uitkom, wat jou dalk gaan help met hierdie proses. Dit gaan jou dalk help met die proses om jou ouer te eer, wat dit dalk nie verdien nie. En die eerste ding is, en dit is nie op jou raamwerk nie, ek wil hê, jy moet dit net inskryf, is hanteer enige bitterheid, vriende. Hanteer enige bitterheid. En vergewe jou ouers uit jou hart uit. Jy sien, want vriende, dis nie optioneel nie.
Die feit dat ek en jy ons ouers moet eer, en ons allemaal hier is al deur iets met ons ouers wat het vir ons moeilik gemaakt het. Maar dis nie een optie vir my en vir jou nie. Vergifnis was vir Jesus belangrik. Dit was vir hom belangrik, en hy sê vir ons in Matteus 6 vers 15, maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. As julle ken het, wat dit slaan diep, good, dan doen ons ons werk. My sonde en jou ma en pa se sonde, of jou sonde en my ouers se sonde, daar is nie verskil nie. My sonde is sonde, hulle sonde was sonde. Maar toch moet ons hulle nog steeds eer volgens die woord. Vergifnis, vriende, in ons harte. As ek en jy vergifnis in ons harte gee, beteken dit nie dat ons blindelings vertroue in daardie verhouding weer gaan of sien nie. Maar wat het wel beteken is jou pa jou seer gemaak het. As jou pa jou seer gemaak het, gaan dit ook nie beteken dat al vergewe jy in jou hart, dat jy om met jou kinders gaan los nie, om alleen by hulle te bly nie. Ons wil daar ook wysheid toepas. Maar vriende, wat het wel vir my en jou beteken is, as na hierdie voorbeeld luister, is dat het geef ons een geleentheid om enige bitterheid wat in ons hart is, teenoor God, maar ook teenoor die persoon wat iets aan my gedoen het, uit te rooi. En ek bid dat die Here jou sal help daarmee, om daardie persoon te vergewe. Nummer 2 is toon 'n goddelike houding teenoor jou ouers. Vriende, partykeer kan ons nie gered wees in die Here. Man en ons is vuur en vlam en ons gaan huis toe en ons probeer vir ons ouers sê hoe sleg hulle is, né? Ons gebruik die woord. En dan vir die ouer kom dit af asof jy dink baie van jouself. Jy weet? Jy's nou bo hulle. Jy dink jy's beter as hulle want jy is mos nou 'n Christen. Vriende, getuig deur om 'n goddelike houding van eer en onderwerping aan jou ouers te hê. Want hoekom? Ons doen dit, vriende, want op 'n tyd gaan jou ma en pa dalk besef daar's 'n verandering in jou lewe. En as daar 'n verandering is, dan kan jy sê, weet jy, dis nie ek nie, dis God. En jy is dan 'n manier om 'n vashou plek en daar is 'n tyd om dan te gaan begin gesels oor die Here Jesus. En die laaste voorbeeld wat ek het vir jou is oefendade van liefde en goedhartigheid in jou ouers uit. Selfs wanneer jou ouers jou mishandel, vriende, met die oog daarop om hulle na Christus toe te lei. Dis my en jou werk, daar staan het weer teen die muur, die oes is groot en die arbeiders is min. Jou ouers kan jou bedieningsveld wees. Baie mense sê ons is Christene, maar is ons vrug dieselfde. Selfs vriende, as jou ouers selfsugtige heidene is, wat jou mishandel en jou vuil behandel het in jou lewe, is jy, soos ek gesê het, God se hoofverbinding met hulle, om hulle die evangelie te gee. En vriende, bid vir hulle. Ek vra jou, bid vir hulle, en ek sal saam met jou bid. Dominee Chris praat oor 2 weke, oor die 7de gebod. En daar is baie seer, vriende, en baie goed waar deur mense gaan. En saam bid ons, dat die Here vir julle in julle harte geleentheid sal bied, deur sy woord en deur die Heilige Gees, om jou daardie 3 stappe, met ywer, maar ook met vergifnis, aan te pak. En vriende, ons kom nou by die laaste en hoe kan ons ouers eer? Gedagte nommer 1, erken die gesag en die rol van ouers. Nommer 2 was toon dankbaarheid en waardering. Nommer 3, ouers stel die voorbeeld. En nommer 4, leef met die versekering van God se belofte en seën. Leef met daardie versekering, vriende. In Efesiërs 2 vers 3 het gesê, eer jou vader en jou moeder, is 'n baie belangrike gebod. Ek en jy kan nie weghardloop van Paulus se woorde nie, vriende, en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe. Ons kan dit baie maniere probeer verdraai, vriende, maar dit staan daar. Die laaste les wat ons kan leer van hierdie gebod is, as jy iemand is wat jou ouers eer, beloof God in sy woord, dat dit goed gaan met jou, hier op aarde. En dat jy 'n lang lewe, binne in sy wil, sal geniet. En baie mense sal dink, ja, dit moet finansies wees, maar dit kan al sy beloftes, wat hy in sy woord vir ons gee wees, sy beskerminge, sy genade, nie net in 'n fisiese kant nie. Vriende, hierdie belofte herinner ons, dat God se opdrag
om ons ouers te eer nie net 'n plig is nie. Dis nie net 'n plig nie, maar dat dit ook 'n seën meebring. Maar die teenoorgestelde is ook waar. Die teenoorgestelde is ook waar van dit wat ons daar lees, vriende. As jy besluit om te rebelleer, is dit jou besluit, maar dan moet jy weet dit kan kostelik wees vir jou lewe, maar ook kostelik wees vir jou siel. Baie mense, ek en jy staan vandag hier en jy sit nou wel, maar baie van ons weet daar is mense wat vandag nie meer met ons is nie, omdat hulle nie die opdrag om hulle ouers te eer of na hulle te luister het, na geluister het nie. En ons weet, Paulus sê vir ons in Romeine 8 vers 23, die loon wat die sonde gee is die dood. En die genadegawe, dis wat ek en jy ook kry, wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Vriende, kinders, wat hulle ouers behandel met respek en wat hulle toekom, en waardig in hulle optrede is, sal deur die Here geseën word. So sê die Here se woord. Ek wil graag afeindig, die orkes kan opkom. Ek wil graag afeindig met die volgende storie. En ek wil jy moet mooi luister, ek gaan dit wel vir jou lees. Dis 'n Grim sprookie vertel van 'n ou man wat by sy seun en sy skoondogter gaan woon het, omdat hy nêrens anders gehad het om heen te gaan nie. Die ou man se hande het gebewe. En wanneer hy geëet het, het hy die eetgerei laat raas en dikwels sy mond gemis met die lepel. En sommige van sy kos het op die tafeldoek gemors. Die skoondogter het hom gehaat omdat hy daar was, omdat sy gevoel het dat hy 'n inbraak maak op haar reg tot geluk. So het sy en haar man die ou man saggies maar ferm na 'n hoek van die kombuis geneem. Daar het hulle hom op 'n stoeltjie gesit en sy kos in 'n kleibak vir hom gegee. Van toe af het hy altyd in die hoek geëet, terwyl hy met verlangende oë na die tafel gekyk het. Op 'n dag het sy hande meer as gewoonlik gebewe en uit die bak laat val wat gebreek het. As jy 'n vark is, het die skoondogter gesê, moet jy dit 'n trog uit eet. En toe maak hulle vir hom 'n klein houttrog en het sy eetes daarin gekry. Solang diep is dit waar is, vriende. En hierdie egtepaar het 'n 4-jarige seentjie gehad vir wie hulle baie lief was. Eendag het die vader gesien hoe die seentjie ernstig met 'n paar houtstukkies speel en hy het gevra wat hy doen. Ek maak dit terug, pappa, het hy gesê, glimlaggend vir goedkeuring, om vir jou en mamma uit te voer wanneer ek groot is. Die man en sy vrou het vir 'n rukkie na mekaar gekyk en het niks gesê nie. Toe het hulle 'n bietjie gehuil en daarna het hulle na die hoek gegaan. Die ou man in sy arms gevat en hom terug na die tafel geneem. Hulle het hom in 'n gemaklike stoel gesit en sy aandete op 'n bord vir hom gegee. En van toe af het niemand op hom geskree wanneer hy geraas of gemors of dinge gebreek het nie. Vriende, as ons ouers oneer, sal ons self oneer saai. Galasiërs 6 vers 7 sê dan tog vir my en vir jou, ons sal saai wat ons oes, vriende. En meer as dit sal ons die fondament van die samelewing wat God se plan is ondermyn. Vriende, waar ook al jy vanoggend in jou lewe is soos wat jy hier is, onderhou die 5de gebod. Want as jy dit doen, sal dit goed gaan met jou en sal jy deur God geseën word. Vriende, dit is die 5de in die eerste gebod skies met 'n belofte. Amen. Kom ons maak ons oortoe en dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons dank U. Ons dank U vir die gawe, Here, wat U vir ons gee van 'n familie. Vriende, ek bid dat U vir ons as ouers sal help. Help ons om ons ouers te eer en as kinders, Vader. Om ons huise te skep, Here, wat gevul is met respek. Here, help elkeen van ons om huise te skep wat daar liefde is en sorg vir ander is. Vader, ek bid dat U vir kinders, vir elkeen van ons wat ook nog kinders is, wysheid sal gee om ons kinders op te voed op 'n manier wat respek en help vir ander sal dit verdien.